Daar's ons daar. Good morning. Ek het nou sopas het ek vir Wynand Maak genoem. For some other reason. Môre Wynand. Daar in die agtergrond, ons gaan nou vir jou kom hallo sê. Jy kan nog rustig 'n bietjie vars lig kry. Yes. Die man was besig vanoggend gewees en ek is bly hy kom kuier. Ons het interessante stories om met julle te deel vandag. It's Conservation and Tourism Tuesday, one of our most favorite days in the week, because I wonder, is it better than Food Fridays or Happy Days, food connoisseur tasting alcohol? Ek dink na so 'n lang week, wat almal hard gewerk het en as 'n bietjie aan die moeg kant is, dink ek geniet hulle altyd ons geselsies op Vrydag as ons praat oor koskunstenaars en wat jy die naweek gaan doen. So ek sien. Dit pas in sy kategorie. Dis nou vir my baie interessant vandag. Het ek opgemerk dat ons Conservation Environment Tourism Tuesdays en die artikels in die koerante loop soort van in parallel met mekaar. Yes. Want vandag se meeste van die berigte, meeste van die stories gaan presies daaroor. Well, doesn't it make sense that sometimes on Mondays you don't get the total information in the news of what happened over the weekend? Yeah. Because journalists need to also, go and verify, a couple of stories and make sure they get the facts right. So to a large degree, I think the Tuesday newspapers give us more accurate information. Nothing against our colleagues in the media environment. But it's sometimes it takes more work. Groot land met 'n klein populasie. Ja. En dan is die koerante baie kompeterend met mekaar en die ander sosiale platforms. En ons sien oralster begin hulle koppe uitsteek, maar dit maak nie saak nie. Baie welkom op hierdie pragtige Dinsdagoggend, die 22ste November. So ons is kortkop weg van 'n maand. Dan is dit Kersfees en die 25ste Desember. So some interesting, useful information is that today it is InfoStream's 114th InfoStream streamcast. Isn't that cool? Ek dink dis 'n mylpaal al klaar. Ons het toe ons begin het ons gesê, jy weet, kom ons tackle dit en ons doen iets wat vir ons lekker is. Maar nie geweet of dit gaan werk nie. Humble beginnings. Ja, maar ek dink ons drome en ons lus vir so iets was in die regte plek gewees. Heeltemal reg. Want as ons om daar onderste bo getackle het. Die belangrikste vir alles is elkeen van julle se daaglikse bydrae. Yes. En al die adverteerders. Ek onthou toe ons begin het met 2 advertensietjies. Ons sal nou weer speel, die eerste 2. En dan het hulle gegroei. Hier op my rekenaar het ek al 'n lysie. Elke dag moet ek van hulle afhaal, want die lysie word al hoe langer. Dit beteken 2 goed. Dat die ouens het begin glo in ons, InfoStream, en ons kykers, mense wat deelneem, geniet dit om saam met ons te gesels. Correct. He doesn't mean take it off as in permanently delete it. Nee. He just has to temporarily take it off the advertising schedule. Ja, ons sit dit in 'n leer. Every day we update the advertising schedule. Ons bære dit op 'n advertensiesakkie. Dit is so 'n karretjie hier langs die tafel. Right. En karretjie Karstens, ek verwys nou nie na jou nie. Maar ons het so 'n advertensie houertjie, dan bære ons dit daar, as ons dit nodig het, dan bring ons terug. Gepraat van advertensies. Kom ons laat baie gou met ons eerste advertensies en dan kyk ons wie kuier saam. Come check out our new on the menu deep fried chicken pops. Served with a monkey gland sauce. It's a simply delicious light snack like only Vintage Bar and Grill makes it. Also, don't forget to come check our new on the menu chicken strips and chips. Don't miss out. Like always, food to perfection. Only at Vintage Bar and Grill. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. As ons terug na ons eerste advertensie breek. So jy sê ons het presies al ons 114 uitsendings gemaak.
Ja, 114. Dis 'n bietjie meer as 44. Ja, toe is begin het. Toe is begin. So, no, our birthday is the 11th of July Volgende jaar. next year. Well, the physical birth day was the 11th of July this year. Yeah, It'll be the first birthday on the 11th of July next year, and then obviously with our first birthday party. Ooh, it's going to get pretty Gaan baie lekker wees. Ja, en ons moet nog kyk wat gaan ons die einde van die jaar doen. So, maar in elk geval, dit maak nie saak nie. Ons kuier tot ons besluit ons gaan ook 'n bietjie van 'n breek vat en dan gaan ons dalk so vir so 'n week of 2 weke in Desember gaan ons 'n bietjie wegloop. Kom ons kyk gou wat sê die voorblad nuus vandag. Nou ja, een van die eerste goed hierso, vee en wild diefstal verswelg in Namibië. Veral vanaf verlede week het diefstal van vee, wild en infrastruktuur en hardeware op plase opnuut toegeneem. Nou die diefstal van wild vee en ander infrastruktuur op plase is besig om hand uit te ruk. En daar word dringend gevra dat die regering moet ingryp, want die kenners in die bedryf sê so kan dit nie aangaan nie. As jy vat byvoorbeeld die afgelope week, net die afgelope naweek is 11 verdagtes by Karabib aangekeer. 4 vir die steel van beeste, 3 vir gesteelde koperdrade en nog 4 ander wat vermoedelik bokke gesteel het. Nou daarby die Grootfontein, die plaas Grootfontein. Dit is by tussen Wilhelmstal in Karabib. Dis nou nie Grootfontein dorp nie, die plaas Grootfontein. Is daar 'n kameelperd gestroop. Ook nou. En jy dink 'n giraffe. Ja, hoekom sê jy dit wil doen? Yeah, exactly. 'n ander boer het ook die naweek, hy's in Leonardville. Hulle het 80 skape verloor. En hy het boonbehalwe die 80 skape, het hy ook 4 speenkalwers verloor. En hy sê hy's moedeloos want dit help nie. Die teendstroop eenhede kan nie voorbly nie. Hulle het nie genoeg hande en voete op die grond nie. So dit is 'n groot storie in Namibië vandag en dis 'n hartseer storie, maar dringend moet iets gedoen word, anders gaan die boere dood eenvoudig net opgee. Right. Can't continue like this. Yeah. So why do we just steal and plunder the country to its ultimate core? Yeah. And that is where I ask, what is our government actually doing? Nou verseker, daar's net nie genoeg soos ek sê voet op die grond om te help nie. Yes. Wat se inligting het jy vandag daar? An interesting thing here on the seems my on the bylaw of the NMH newspapers. Today we have an interesting story, the 22nd of November 2022, and it reads as follows because it's conservation and tourism, Tuesdays. There's a positive prospect for local tourism. A national occupancy rate of 54.6% was recorded during October 2022, compared to 52.9% in the prior month and 33.8% in October 2021. According to the Hospital Association of Namibia, HAN, the year-to-date figures, the national occupancy rate averages as 39.7% compared to 22.3 in 2021 and 15.4 in 2020 for the same period, January to October. Well, that's good. Occupancy rate, then we're talking about bums in beds. Ja, bedbesetting. Heeltemal reg. So the proportion of Namibian guests at local hospitality establishments increased from 16% in September to 22.2% in October 2022. How good is this? Most guests at the nationwide hospitality establishments came from Germany, Switzerland and Austria, France, South Africa, the UK and also Ireland. And there we have it. Our tourism is up on the rise. Ek sê graag van Karan wil weet hoeveel voertuie hierdie jaar uitgehuur het. Right. Ek weet op 'n stadium het dit so goed gegaan dat die ouens het gesê luister, ons loop nou kort, ons het nie meer voertuie om uit te huur nie. En dis asof die wêreld ewe skielik besluit het, maar Namibië is die plek waar ons moet gaan kuier. Yes. Jy weet, en dis wonderlik. Baie dankie vir almal oor die wêreld wat na ons luister en ook wat Namibië kom besoek. Dan nog 'n storie wat ek hier het, die ministerie se regulering is onredelik, sê so, as jy nou teruggaan
Maar Nankosi veg hierdie geveg nou al vir 'n redelike tyd. Maar hulle reken dat die regulasie nommer 278 wat betrekking het op die aanhouding van groot karnivore is nie regverdig nie en hulle gaan dit teenstaan. So en hulle is baie ernstig daaroor. Ek dink ons sal in die volgende week, behalwe as die saak uitgegooi word, en na volgende jaar toe sal ons kyk wat se besluite daar geneem gaan word. Ons gaan ook vandag 'n bietjie praat oor die CITES, die groot vergaderings en besluite wat geneem word en hoe dit Namibia raak. Dis kom Wynand Reid hier is en ons het by Jofie 'n lekker bydrae gekry. Ons gaan dit nou vir julle speel. En vir die van julle wat belangstel in die groot wild en of die handel daarmee in buitekant die grense en so meer, julle kan gerus saamgesels vanoggend. Right. Wie het ons vanoggend op hier? Yes, so we've got a whole bunch of InfoStreamers up this morning. We'd like to say hello to Sonja Brettschneider, also Piet Spies. Hy sê hallo uit 'n koel en bewolkte Bloemfontein. Karretjies Karsens sê môre almal, henties is lekker met sonskyn. Pierre Souden is op. Hy sê môre uit 'n warm en wolklose windhoek. Ja, dis waar, né? Sonja sê woep woep, well done. Dit is natuurlik op ons 114de uitsending vandag. Karretjies sê dat Andre Junior is by die anti-poaching kursus by Mount Echu. Wat ons gister nou begin het. Is dit so? Remember? Ja. Yeah. Well done, Karretjies. I hope he went there because of you guys having seen the advertisement on InfoStream Namibia. Ek glo tog so. If that's the case, please let us know. Because then we can go back to our advertisers and say, look, we've got some positive feedback. Due to your advertisement, you've managed to get a student or two, sold a car or two, sold your product or two. You know. Ek het verstaan Zelly gaan, want sy het aangekondig sy gaan die kursus doen. So Zelly, ek weet nou nie, het jy nou besluit jy gaan eers fiks word vir volgende jaar of sy kop het gedraai? Nee, ek weet ons het gesê talk is cheap, but there is a family thing that needs addressing first. Dit is so. And from there on, ek dink net dit is net voorlopig uitgestel. Okay. Maar ons sê almal van uitstel kom afstel. So kom ons kyk wat gebeur in 2023. Die voetspore of wat was die reeks geneem van Salmon se Follow the Tracks. Ja. Was baie interessante episodes, 7 van hulle wat ons gespeel het. En ons het by Salmon toestemming gekry om van die behind the scene bloopers te edit en dis gedoen deur Caleb. Baie dankie Caleb, het vir ons 2 episodes gegee. Baie van julle het dit nog nie gesien nie. En ek dink net om die Dinsdag so bietjie van 'n ander atmosfeer te gee. Kom ons kyk gou na een van die kort samestellings van Salmon se bloop. Wardogs have used Wardogs have used Wardogs have huge tusks. Klipspringers boast with a thick coarse coat, and the interesting fact about this coat is their hair is hollow. Are hollow? Yes. Their hair is hollow. Yeah. Is it? Nie aanrollen, dis 'n klomp hare. Daar's hy, terug ons sal nog van in die hande kry. Wardogs. Ja. Wardogs. Maar dan baie van hierdie goed doen. Is are was hoor. Dit bly nog steeds my Grieks. Maar soos almal weet, ek was in standaard 6 vir 6 jaar. Toe moet ek AMI toe gaan, maar ek moet eintlik sê, toe moet ek SAK toe gaan. Arm SAK, jy weet wat tref hulle op daai stadium. Kuafeee, wat se ander nuus het jy vir? Right, so let's just have a quick look at the front pages of the Namibian this morning. Obviously, politics. But here's an interesting one. In terms of conservation, Zambezi forest under daily threat from illegal timber harvesters. Yeah, this thing is just carrying on and carrying on and carrying on.
The state forest in the Zambezi region along the Namibian-Zambia border is being endangered as culprits enter the country illegally to harvest timber on a daily basis. Yeah. So the Ministry of Environment, Forestry and Tourism said the 100-kilometer-long state forest in the Zambezi region is under threat due to foreigners entering at undesignated points to harvest timber on a daily basis. This was revealed by Ministry spokesperson Romeo Muyunda during an interview to the newspaper yesterday. So, whether it's a giraffe, an elephant, a rhino, or a tree, Hou nie op nie. it just doesn't Dit stop. hou nie op nie. Ek moet vir jou sê ek was geskok nou so 'n maand gelede op pad kus toe ek by 2-3 trokke verbygery het met hout. Ek praat van massiewe stompe wat gelaai is. Toe dink ek by myself, hoe kan ons daai gedeelte van die Kaprivi in die Kavango, Right. hoe kan dit moontlik volhoubaar wees? Want as ons dink aan bosbou, jy dink so lande soos Suid-Afrika wat woude het, massiewe woude wat gegroei en voorberei word sodat dit weer gebruik kan word. Ja. Ons het nie so iets in Namibië nie. No. Vir al die hout wat afgekap word niks weer geplant en of ander plantasies aangelê. Although we've got a ministry for it. Ons het We've got a ministry of forestry. Ja. Maar as dit nou onthou nie, Mark Baxter het gesê, die probleem op hierdie stadium met die uitwissing van hierdie bome, het dit 'n effek op alles. Die hele biodiversiteit. Yes. En die eerste ding wat hulle al agtergekom het van bewaring se kant is die voëlspesies wat dood eenvoudig besig is om te verdwyn. En dit het ook 'n impak op die watervoëls in die Kavango. Yes. En op daai riviere. So die een ding lei tot die ander een, lei tot die ander ene en aan die einde van die dag is daar niks. En ons weet almal, so bos, so woud, groei jy nie gou weer nie in ons leeftyd. Right. So effectively, it's what we call the locust mentality. We basically invade a certain space. We use it all up in terms of resources. And then once everything has been used, everything has been plundered, everything has been poached, we decide to pack up our bags and leave. Yeah. Right. But the question that I have, the people of those designated areas, right? The rural people in those designated, they have got a hierarchy in terms of hompas. Now, for those of you who don't know what is a hompa is a type of a king, queen, that is hoofman of hoofvrou, if you like, who are in charge of those areas. And what do they do? Because it doesn't look to us as if they're doing anything in terms of conserving their immediate areas. Ja, maar dan moet jy ook onthou toe Eben de Klerk saam met ons gesels het eendag, toe sê hy money talks. So as daar in daai gemeenskap of gemeenskappe as daar armoede heers. En hierdie ouens kom en ek gaan nie sê wie hulle is nie. Ek dink almal het 'n vermoede wie hout steel en of uitneem. En hulle kom met 'n klomp geld. Dan sê luister hierso hoofman oor 1000 of meer. Ek wil graag hierdie hout kap. Ek wil hierdie woud wil ek by jou koop. Hierso is 'n paar miljoen of miljoene. Right. En hy het in armoede groot geword. Right. Dan sal dit maar moeilik gaan. But Om vir hom om te sê sorry, ek wil nie jou geld hê nie. But isn't that just a type of economic colonialization? Dit sal ek nie weet nie. Dit sal ek nie Because weet I mean, we all know that, and there the door slams on all of us. But you know, it's always the colonizers who are at fault. Kom ons kyk wat gebeur. Die lang en die kort daarvan is ons sit met 'n groot probleem op hierdie stadium in Namibië. Diefstal en boere en gemeenskappe wat absoluut moedeloos raak. Yes. Kom ons kyk gou wie gesels saam. Kuafeee. Right, ons het Karretjie sê net in terme van sy seun Andre Junior wat daai anti-poaching kursus nou by Mount Echu bywoon. Hy sê sallies en julle het dit moontlik gemaak. Baie dankie. Karretjies, ons waardeer jou terugvoer. Ansie Burger. Môre Ansie. Hoe lyk dit by die Walvis Bay? Ja, sy sê hallo, heerlike dag hier by ons. Ons hoor julle het nou al 'n hele paar heerlike dae so sommer in 'n ry gehad. So dis baie goeie nuus.
En dan Perry Soden sê lyk my die grootste en mees vernietigende element op die aarde is die Homo sapiens. Ja, heeltemal, dis baie basically. waar. Dis baie That's waar. all of us, isn't it? En dan die baie dankie Piet vir die Volksblad se inligting wat jy vir my stuur daar uit die Bloemfontein uit. Hani se weduwee kap na hof oor Wallis, die veroordeelde moordenaar Janus Wallis se vrylating op parol wys die Suid-Afrikaanse regstelsel kan objektief optree sonder politieke inmenging. Aha. En dit lyk my hy gaan een van die dae gaan hy vrygelaat word. En dan Janus Wallis is die persoon wat vir Chris Hani vermoor. dis reg, ja. Okay. En dan die ander storie is Karl Neham's sê Zuma sal nie tronk toe gaan nie. Die Appelhof se uitspraak is nie die einde van die pad nie. Okay. So dit is nog op die voorblad ook van die Volksblad. Vir interessantheidshalwe, julle kan dit ook gaan oplees, Media 24. En dan die Beeld se voorblad vandag. Rassie, dit laat Suid-Afrika sleg lyk. Die bekroonde oudblaser sê hy sal Erasmus help met die regte strategie vir al julle rugbyliefhebbers wat dit volg. So daar het ons daai stukkie inligting. En intussen net baie dankie vir die by. Catering. Come check out our newly renovated, fully stocked shop for amazing Black Friday deals. InfoStream Namibia will be streaming live this Friday, 25 November at 10 a.m. at 42 Rehoboth Road. Don't miss out on our Black Friday deals, like the Kenwood air fryer for only 2,799 Namibian dollars and 99 cents, or the floor model soft serve machine for an incredible 27,702 Namibian dollars and 89 cents. Check out our candy floss machine for 4,999 Namibian dollars, or the single electric fryer for 999 Namibian dollars. 1,499 Namibian dollars for the ET 2500 vacuum machine, and many more Black Friday deals. Come and pop a balloon to win great prizes the 25th and 26th of November. Don't miss out at Pupkewitz Catering. Reliability, convenience, expertise and... Daar sê Wynand. Maak Wynand. Ek vra om verskoning. I'll tell you what happened here. Ek het so vinnig getik. You were thinking of Mark Barnard when you were typing, when you were supposed to type in Wynand. Ek het op daai stadium toe sien ek, ons het so 10 minute, tussen 10 en 5 minute, en ek en Chris toe praat aan die een kant. En Kuafeee speel vir my 'n voice clip van Mark Barnard. En dis nou daai ding van Mind Over Matter. Wynand en net voordat ek met jou gepraat en toe tik ek in Mark Reid. So baie welkom Mark Reid. You know, it's the second time that he's done this now. Ja. He's done it with Chris too. Ek praat nie met jou nie. Ek het mense se name wat ek gesoek. Wynand, baie welkom. Ons gaan 'n bietjie met jou gesels oor die CITES convention wat aan die gang is. Maar ook ouens hier in Namibië wat redelik uitgesproke is daaroor. En hulle neem absoluut standpunt in terme van dit wat tot dusver besluit is. So gee ek net vinnig jou agtergrond, dan luister ons na Jofie. What particularly, can you please tell us as well, what is CITES? There are a lot of people that don't know what this is. Kijk, CITES is die organisasie basis wat kom ons noem met die wetgewing, om te sê, ek partykeer voel ek wil sê, hulle dink dit uit in die toepassing van natuurbewaring en... This is an international organization. Yeah. Okay, with you. It's a forum. Okay. Dit is, wel precies, dit is 'n forum en hulle kyk nou basis na die welstand van, daar is nou maar, Engelse woord seker maar crucial species waarna hulle kyk. Right. En dan rondom dit wetgewing maak en dan nou nie maak nie. Daar is lande wat nie deel is van CITES nie. Okay. En dan is daar lande, die meerderheid van die wêreld is maar deel daarvan. Ek praat onder korreksie, ek dink hulle daar's 72 lande wat deel is van hulle. Yeah. Okay, so it's quite a forum. Ja, en dan die ander ding is as jy nie deel is van 'n CITES land nie, kan jy nie, as jy deel is van CITES, kan jy nie met 'n nuwe CITES land, kom ons sê, deel nie. So jy kan nie trofees uitvoer of lewende wild of lewende hawe uitvoer na 'n land toe as dit 'n CITES spesie is na
die spesifieke land nie, as ek dit nou so kan verwoord. Ja, maar dit is ook so dat lande kan besluit of hulle deel wil wees van CITES of nie. Of nie. Ja, hulle kan bedank van die forum af en wegstap. Right. En daar is al baie gesê oor wat doen CITES presies? En die besluitnemers op daardie forum, Kuafeee, in baie gevalle, kom van lande af waar daar nie eers wildspesies is nie. Of wild noemenswaardig genoeg om van te praat nie. Okay. Veral as hulle begin uitspraak lewer oor lande soos Suid-Afrika, Botswana, Namibië, Zimbabwe en Zambië. Okay. En die wild wat ons het, Yes. versus van die ander lande. Right. So it's type of quite often seen as this autocratic thing in terms of decision making when it comes to other countries, although those representatives don't even have a clue, perhaps. They might have a clue, but perhaps they are not that involved in terms of those, let's say, Southern African countries. Kom ons vat gou 'n voorbeeld, ek weet nie, ek hoop nie ek spring kan nie. Nee, is fyn, is fyn. Byvoorbeeld 'n plek soos die Karibiën het 'n stem om te sê of Suidelike Afrika, kom ons noem dit nou maar Namibië, Botswana, Suid-Afrika, met renosterhoring mag handel dryf. Hulle het 'n sê daaroor, hulle het 'n redelike groot stem mag oor dit. Maar hulle het nie self die spesies nie en hulle stel ook nie belang om die horing te hê nie, maar hulle het 'n stem om te So hulle sê mag sê ja of nee. ja of nee. Wow. Ek vat nou 'n voorbeeld, dit is Wow. Nee, ek verstaan heeltemal. So how do you spell that CITES? So, CITES. Ah, Ja. got it. Okay. nou goed, daar was nou verskillende forums en besluite is geneem. Kom ons, voordat ons luister na vandag se, ons het bietjie nuus gekry. Wat was die afgelope naweek, wat het jy geleer uit daardie kongres sover? Kyk, hulle het byvoorbeeld daar het goeie goed ook, of nie, daar het nie sulke slegte goed uitgekom nie, mense moet eintlik so verwoord. Is om te sê dat hulle het die renoster van Appendix 1 in Namibië en Botswana geskuif na Appendix 2. ja. Waar die lewende, kom ons sê, jy kan met hom handel dryf op 'n lewende mate of in lewende vorm met hom handel dryf. Okay. Dit is ook maar nog steeds, kom ons sê, afhangende van die Engelse woord is destination country, so die land waartoe die dier gaan het nog steeds 'n sê rakende die wetgewing hoe hulle hom dan daar met in situ conservation wil hulle die dier daar hê en hoe hulle na die dier gaan kyk en die voorwaardes en die wetgewing wat rondom dit is. Ja. So dit is nog nie heeltemal waar ons dit wil hê of waar dit moet wees in my opinie nie, Right. maar dit is half, ek wil amper sê 'n draai in die regte rigting. Sure. Yes. Kyk, die grootste probleem is dat die boere tot en met nog gister vandag in mag nie trade in rhino honing, renosterhorings nie. Ja. Jy weet, dit moet doodeenvoudig geberg word, selfs met olifantande. En dan ook die verkoop daarvan buite die grense. Ja. Maar kom ons hoor gou wat sê Jofie. Ek het vir Jofie Lamprecht, baie bekende jagter en bewaarder en so meer. Ons het met hom gaan gesels en ons hoor gou wat sê hy. Good day, listeners. I've been asked to discuss the CITES meeting that is ongoing right now in Panama. CITES is a very important organization that protects the international trade in endangered species of fauna and flora, which basically means they control which animals can be transported where, live or parts of those animals. So transfers between national parks, transfers in zoos and so on is all regulated by this body. Then as well as raw ivory, rhino horn and the sale thereof, the transfer thereof, including trophy hunting and then commercial sales. So I'd like to start by saying that it is a neo-colonialism racism that the first world dictates to the third world how we may manage our resources. We've looked after our wildlife in Southern Africa for the last 30 to 40 years, and the numbers have increased dramatically. Yes, certain populations have been diminished. White rhino and black rhino are under severe pressure due to poaching for rhino horn. But as a whole, Southern Africa has done a wonderful job of protecting elephant, rhino, and the other species. So how is it that the first world can tell us, Southern Africa, that has these species, looks after these species, houses these species, maintains their populations, how is it that the first world can tell us how to manage them? The white rhinoceros right now is on CITES 1,
which means we can trophy hunt the rhino in limited quantities, but live rhinos may not be sold. Excess populations may not be sold to other countries and transported abroad. So if you can imagine a Noah's Ark scenario where white rhinos are transported, let's say to Dallas, Texas, or to Sydney, Australia, where rhino parks created and the genetics are kept healthy, and all the rhinos go extinct in Africa, then that population one day can be brought back. So the international trade of live animals is absolutely crucial to the survival of some species like the black and the white rhino. Let's talk about rhino horn that has been legally harvested by rhino farmers in Namibia and South Africa specifically. These people have dedicated their lives to protecting rhinos and looking after them, and some of them, some of the people I know very well, have dedicated their entire fortunes indeed to protect these species and sit on millions, tens of millions of US dollars worth of rhino horn, but can do nothing with it. The first world says we may not trade in this rhino horn, yet it's a third world product. It'll be beneficial specifically to the third world. So how can the first world dictate to us how these resources may be utilized? And if we flood the market with rhino horn, what's going to happen to rhino poaching? It'll diminish immediately because the supply will be overwhelmed and the demand and the money that's going to on the ground to poach these animals will diminish. It's pure logic. The same with elephant ivory. Namibia, Zimbabwe, Botswana, South Africa, Zambia, Tanzania to a certain degree sit on tons and tons of ivory that's sought in the east. Hundreds of tons, if not thousands of tons, container loads of tusks of ivory that elephants that have died of old age or other causes. Why can the third world not sell this ivory, generate revenue for the countries that own it, that can then be plowed back into maintaining and conserving these species, making money to protect these animals that the first world does not want us to have the benefit of? Ladies and gentlemen, it is a very simple argument and it's a very simple debate. And if these decisions are not taken, Namibia and Zimbabwe specifically are two countries that are looking to walk away from CITES and make their own rules. And I believe strongly that we have a good contingent of people in Panama representing Namibia very well. They're very capable. And if the vote goes against us, it's not because they didn't do their job. It's because the first world, neocolonialist racism, first world not letting the third world utilize their natural resources. Thank you very much. Ons het terug. And we are back. Goed, goed. Yes, Wat sê jy? Wat sê jy daartoe? Ek dra by. Kijk, kom ons breek gou die hele ding gehad. Yes, baie welkom. Ek baie gesê. Ja. Ek dink Jofie slaan die spyker op die kop met wat hy presies daar sê. Om die ding bietjie uit te brei, die mense wat die besluite neem daar en die besluite wat geneem is, daai mense verstaan nie die omstandighede van, kom ons praat van die plaaslike gemeenskap. Ek praat nou die plaaslike Namibiese gemeenskap wat met daai diere werk. Ja, yes. Hulle verstaan nie die finansiële impak wat dit het op die land se ekonomie nie. Hulle verstaan nie hoeveel werk daar's werksgeleenthede wat in gedrang is. Dis nie net so eenvoudig so sê, maar okay, die antwoord is nee, julle dryf nie met die goed handel nie. Presies. Hulle dink nie daaraan nie. Okay. Daar's gemeenskappe wat in die platteland bly, die rural areas waar die community met die diere elke dag moet saamleef. En baie van die besluite, en dit is, ek sê maar net weer, dit is my opinie, is glad nie op feite gebaseer nie. Sure. Wanneer is daar regtig waar 'n sensus gedoen? Kom ons vat 'n spesies wat ook controversial is, soos die olifante. Olifant op hierdie stadium, ja. Wanneer is daar 'n sensus gedoen in Namibië, Botswana en Zambia om te sê daar's presies soveel olifante en dit is die area waarna hulle beweeg en dis die impak wat hulle het op dit. Yes. Onthou, as jy te veel bome in 'n sekere area het, is dit ook nie reg nie, en as jy te veel olifante het, is dit ook nie reg nie. Ja. Dit gaan oor 'n balansding. En ek dink nie hulle neem die balansding in ag as die besluite geneem word nie. Ja, heeltemal reg. Ons het nog 'n bydrae gekry van Jaco Muller. Kom ons luister gou daarna. Of Kuafeee, voor ons dit doen. Ek kom ons kyk gou wie wat se kommentaar het. Nee, ons is maar nou net nog van ons InfoStreamers wat ons gejoin het. Karen Malan sê goeiemôre daar. Dis vrolik indeed. Pierre Soon sê wat 'n oulike blommetjies hemp is daai nie. Ja. En Vincent sê jy moet tog nie naby by 'n nes rondloop nie. Maar daai hemp gaan dit Ons is weer vol stories. Conservation. Kom ons hoor gou wat sê Jaco Mulder
Ons praat oor CITES en die besluite wat daar geneem word. Wat ek wil bysê is wat die appendix 1 en die appendix 2 dan nou beteken. Dit beteken as hy onder appendix 1 is, dan is hy meer endangered, so ek verskoon my Engels. En as hy dan nou in appendix 2 is hy dan nou al minder endangered. So met ander woorde, omdat Namibië se witrenosters se getalle toegeneem het as gevolg van teelprogramme en mense wat so goed na hulle kyk, is die getal witrenosters in Namibië nou al meer as 1000 en daarom het die Namibiese regering besluit dat dit is dan ek wil amper sê dit is 'n hulle wil dit dan encourage dat 'n mens dan nou die diere moet uitvoer. Want hulle is nie meer, hulle getalle het so herstel dat ons populasie genoeg is dat ons nou al van die diere dan nou kan uitvoer om dan nou die res van Afrika te help. Ja, dis nou maar in my eenvoudige Afrikaans, so ek het dit nou maar net kan probeer verduidelik. Daar's Jaco Muller, 'n baie bekende boer, 'n renosterboer, en as hy nou wil gaan kyk na ou wat ook baie moeite doen en hard werk vir die getalle en die bewaring daarvan, is dit nou Jaco, wat sê jy kommentaar daar? Dit is so, die getalle het definitief verbeter, die getalle het bietjie toegeneem, dis nog nie op 'n gesonde vlak nie. Ja. Ek wil die gesprek bietjie verder vat en ek hoop nie ek klap op iemand se tone wat ek nou gaan sê. Dis welkom. As jy vat waar suiwels was in die middel 60er jare, waar suiwel swart betensgetalle was in die middel 60er jare. Okay. En waar suiwelgetalle vandag is. Dit is wêrelde uitmekaar uit. Omdat dit het letterlik waarde aan die dier toegevoeg en sy jagmark en daai goed het veroorsaak dat meer mense die dier wil hê. Dat meer mense toegetree tot die wildbedryf om net suiwels te teel. Ja. En die getalle, dit is 'n suksesstorie van waar die getalle meer geword het. Ons is op 'n plek wat ek dink as ons beklei eintlik fighting the battle with the wrong tools is of met the wrong guns. Ja. 'n Mens moet nie die conservation ding dryf nie. 'n Mens moet eerder die effort insit om te sê maak die handel in die horing en in die tande van olifante maak dit wettig. As jy die geld kan kry as die dier vir jou waarde het. Kom ons sê jy oes 'n dier se horing. Right. Ek vat nou 'n voorbeeld. En jy het 'n klein bietjie van 'n stokpyl. En op die huidige, ek gaan nou nie sê wat die markwaarde van renosterhoring is nie, maar dit is baie geld. As jy daai geld kan inkry, dan kan ek 'n army aanstel om die bietjie renosters wat ek het op te pas. So as jy hom wil poach, moet jy met 'n krag kom om daai dier se horing te wil afval. Dan het ek die resources om die dier op te pas. I get it. Wat ek ook dan het is Which then came out of the animal itself. Met hierdie stadium wat gebeur en daar's nie baie ouens wat dit wil erken nie, maar sy beesboerdery subsidieer sy renosterboerdery. Ja. Of sy Ja, maar dis waar. Sy lot Dis subsidieer heeltemal sy waar. renosterboerdery. Ja, ja. En as jy vandag renosters vat, ek vat nou net renoster as 'n voorbeeld, en jy wil hom gaan bemark, daar's min mense wat hom wil hê. En wat jy aanvanklik jou kapitale uitleg wat jy gehad het om die diere te koop en wat jy nou vir dit kry, vergeet nou van aandeel van die diere. Ek praat net op die prys van die dier self. Yes. Dis wêreld uitmekaar uit. Sure. En That's quite a jy point. jy moet eintlik die battle wat jy moet fight is nie heeltemal die conservation ding nie, maar beklei eerder om die trade oop te kry dat die dier waarde het. Die oomblik as jy waarde toevoeg tot die dier, onthou 'n renoster kompeteer met ander land users. Soos onthou as ek 'n plaas het ek skaap op my plaas, ek het bees, ek het suiwel, ek het roun, ek het al die ander wildspesies wat daar is. Yes, I mean En- that piece of property is just that big, isn't it? En jy moet seker hoeveel kapitaal daar uithaal. En as jy moet een ding subsidieer om 'n renoster aan te hou net omdat jy die sentiment vir die spesies het, dink ek nie is dit nie die regte ding om te doen nie. Die ding moet self sustainable wees. Hy moet 'n land user wees wat contribute vir sy reg om daar te wees. Interesting point. As ek nou reg verstaan, die besluit is geneem dat Botswana en Namibië kan nou in situ transit en om hulle mag nou transaksies doen. Ja, lewende handel dryf. Ja, heeltemal reg. Maar daar's nog nie uitsluitsel oor die trofees nie. Ja, die trofeemark op die stadium sover ek weet, soos ek sê daar is as jy 'n permit het vir 'n trofeejagter om 'n renoster te skiet, is dit gaan op oor waantoe die horing gaan. Ja, of ja, waar ja. die trofee gaan. Ja. Dit speel ook 'n rol, maar daar is nie op die stadium so groot probleem om 'n permit te kry. Nou praat ons van wit renoster om
trofee te eksport. Is dit en ek wil net vinnig vir jou vra want ek weet nie. Dit op 'n stadium was die vervoer van trofees uit die land uit Namibië was uit Namibië na ander lande toe was 'n probleem geweest. Van die lugredery het gesê ons gaan dit nie meer doen nie. Risiko is te hoog. Dit is so ek wil nie baie graag of ek wil nie graag kommentaar op lewer want ek weet nie al die feite nie. Ja. Ek weet daar is taxidermies wat probleme gehad het om die goed uit die land uit te kry. Ek verstaan dat daar is nou planne gemaak en daar is lugrederye wat ouens se hande gevat het om dit te kan doen. Daar is ook maatskappye wat nou net spesialiseer daarin om die goed uit die land uit te kry en dit wêreldwyd uit te stuur. So of dit nog so groot krisis is om die trofees uit te kry, kan ek jou nie sê nie, maar ek weet daar was 'n probleem op 'n stadium met dit. Is CITES, as an entity, as a forum, they are probably aware of poaching, but when they make certain decisions, do they keep poaching in mind, or do they rather sit on the other seat and let poaching just lie there somewhere, and then they make these rules as if poaching, for example, doesn't exist? Ek gee gou net my opinie weer. Ek dink hulle gooi 'n halwe koue skouer daarna toe en hulle speel die groen kaart. Right. En dit is nie 'n ding wat ek amper vir jou sê wat hulle as 'n prioriteit sien en dit is nie hulle gaan nie vir jou sê ja, poaching is hierdie groot probleem nie. Hulle gaan vir jou sê dit is daar, maar hulle gaan nie vir jou sê dis 'n probleem nie. Right. So, like for example, Mark Mucker says, and I think he says this tongue in cheek, he says, I bet the greenies love you today. Okay, well, Karen Malan sê, in die ark is daar net 2 diere ingestuur, en kyk net hoe het hulle vermeerder. Ons sit meer pressure op dinge wat nie regtig nodig is nie. Iemand sal altyd wen. En dit is haar kommentaar. Ja, dit is baie interessant. Ek wil net op daai vraag wat jy gevra het, wil ek net sê, as jy kyk na die agenda, jy kyk na die verslae soos wat dit uitkom. Okay. Hulle praat nie van poaching nie. Hulle praat van a demand for rhino horn will remain a problem. Hulle sê net, kyk, daar is demand, hoe mense dit in die hande gaan kry, dis 'n ander issue, maar dis nie hoekom CITES daar is, hulle bespreek nie poaching nie. Jy weet, hulle erken dit, maar soos Wynand sê, hulle gaan nie poaching adresseer nie. Ek wil net 'n vraag op buitekant gooi en ek wil graag hê die mense moet dink daaroor. My vraag is net, hoekom wil eerste wêreldlande nie hê jy moet met 'n horing trade of met die olifantane trade nie? Okay. Wat is die agenda agter dit? Dat hulle so standpunt en so vaskop om te sê jy dryf hier daarmee aan. Wat is die agenda agter dit? Mense wonder of die geldsiklus nie 'n klomp mense raak wat hierdie besluite moet neem nie. Yes, this is a very important point. I'll give you an example. You get these bottle openers that people have made of a tooth of a warthog. I mean, that's ivory, isn't it? To a large degree. I mean, it's a tooth. So I'll give you an example. There are CITES rules in first world countries, all the countries for that matter, or even third world countries, where, for example, if you've got a guitar, and I don't want to drift off the point here, but in some guitars, you've got basically on the frets, you've got like little pieces of ivory set in there. It's called the inlay of pearl, or pearls. Mm-hmm. Pearls have also been used and all that kind of stuff. So it's always this kind of thing, and that's why would it be okay for a warthog tooth, but not for an elephant tooth? Of sekoe-tande. Correct. Sekoe word nou gepoached, dis hoekom hulle nou hulle begin collar om. And now we're just talking the ivory trade, you understand? Nou die ander ding wat ek dink besig is om te gebeur en ek asseblief moet my nie aanhaal dat ek ooit dit gesê het nie. No, you're a public forum. Ek dink daar gaan 'n tyd kom of daar is 'n beweging. En ek gaan nie lande noem, daar is lande wat definitief dit op hierdie stadium sterk beweeg om weg te beweeg van CITES. Ja. En ek dink hulle dink daaroor in terme van, of hulle bly daar in terme van wat die groter voordeel nou is. Maar die langtermyn, dit is nie 'n langtermyn sustainable ding nie. En hulle begin dit al hoe meer oorweeg om te sê, maar weet jy wat, kom ons los dit en ons gaan op ons eie en ons draai die gevolge daarvan. En as ons dan wil olifantande wil verkoop, dan doen ons dit. As ons wil renosterhoring verkoop, dan wil ons dit vertel. En as ons te veel olifante het, wil ons nie die goed kalm, ons kan dit eksport, ons kan ander inkomste kry vir die diere. Ja. Sure. En wat meer lukratief is vir die land, vir die mense en vir die community waar die diere vandaan kom. En dit is definitief op die stadium ding wat ek dink baie meer persoonlik staan daarbey. Hoekom kan jy nie jou eie natuur beheer en bestuur nie? Hoekom moet jy ander lande toelaat wat nie 'n idee het van wat op die grond aangaan om namens jou besluite te neem?
Yes. Ek dink daar's genoeg kundigheid. Die span van Botswana wat gegaan het, span van Namibië, span van Suid-Afrika en van Zambië. En ons het daaroor gesels oor die naweek. Is 'n klomp sterk verteenwoordigers. Kom ek sê vir jou dat in my opinie die mense wat ek ken van die mense wat daar is. Ons het regtig 'n sterk span wat geldige punte het. Ons het leiers daar, ons het ouens wat meriete het oor en weet waarvan hulle praat. Ja. En selfs daai is nie genoeg om die oortuiging oor te dra om te sê maar dryf aan met die goedie. En dit is ongelukkig so, dit is ons moet na hulle luister en hulle nie na ons luister nie. En is there not more, let's say, foreign investment into conservation, and that's why CITES might have the total financial backup of all of this, in comparison to countries that want to now convince CITES to say, hang on a moment, why are you getting involved into our territories? We know what we are doing. You perhaps don't even know how to do it. Because, I'll give you an example, and I just want to bring this up quickly. Let's say, Ackerman says there's a large group of Greens in the first world who mean good but haven't a clue what they're talking about. But they've got the funding, they've got the money. ja, en onthou, dis ook nie 'n ander besprekingspunt om te sê hoeveel stemreg sekere lande het. En dit is By daai sittings. by daai sitting. So, soos ek net nou gesê het, ek weet die Karibiën het 'n sterk stem oor byvoorbeeld renosterhandel, maar hulle het dit nie, hulle soek dit nie. Hoekom hulle daai, kom ons sê half die mag gee om daai stem te kan uitoefen. En sê dis is nou wat die ander punt wil maak, dis Namibië, Botswana, Zambië, die mense wat ek nou van weet wat daar is, dat hulle dit nie kon regkry nie. Ek slaan my hande saam en dit is eintlik 'n tragedie. Ja. As jy dit wil opsom, dit is eintlik 'n tragedie. Heeltemal reg. Kom ons speel 'n advertensie. Ons is nou weer terug. Ons tyd stap aan en baie dankie vir julle deelname op hierdie pragtige Dinsdag. Welcome to Sharky's Maintenance. We specialize in all plumbing maintenance requirements from personal to insurance claims. We repair, replace and service air conditioning systems, electric and solar geysers, leaking and running toilets, burst pipes, dripping taps, irrigation pipes and shower heads. We do unblocking sinks, toilets and block drains. We also do installations of storm drainage, repair rising damp and even do refrigeration repair and maintenance. And if that's not enough, we also do kitchen installations or renovations and also bathroom installations or renovations. But wait, there's more. We also do building and plastering painting, tiling and flooring and roofing and gutters and also electrical installation and repair, and also welding. Sharky's Maintenance. Your all-in-one maintenance contractor. InfoStream Namibia live streaming or online publishing allows you to watch and listen to the show in real time, giving you greater access to educational, informative and educative content. There may be situations where, due to technical difficulties, a live stream may not be available. Whilst every effort will be made to ensure the live streaming and relevant websites are updated and working, InfoStream Namibia takes no responsibility and cannot be held liable for the unavailability of live streaming in part or in full due to technical issues beyond its control. Therefore, it should be noted that no protection is afforded to participants for comments made during its shows, which are subsequently challenged in a court of law and determined to be deliberately slanderous, or for any comments made by interviewees, contributors, or online participators. The views of interviewees, advertisers, and/or participators do not necessarily reflect the views of InfoStream Namibia. Live streams and recordings of scheduled and additional content remain the property of InfoStream Namibia and are protected by copyright. Access to live streams and recordings of the show content is provided for commercial use. Videos, images, and audio must not be altered, reproduced, or republished without the permission of InfoStream Namibia. Images, videos, or other content provided to InfoStream Namibia is done by contributors or participators' choice, and InfoStream Namibia is therefore authorized by such entity or persons for use on InfoStream Namibia. For any commercial or media inquiries, please contact InfoStream Namibia
at infostreamnamibia@gmail.com. Ja, as ons weer terug op Weer die back. besig. Wynand, baie dankie vir 'n interessante gesprek. As dit kom by conservation en hierdie baie kontroversiële besluite wat geneem moet word. Ek dink die einde daarvan is nog nie heeltemal in sig nie. Maar ek moet saamstem, ek dink die lande waarna jy verwys het, moet nou 'n besluit maak en sê ons stap uit en ons gaan nie dat saadjies ons verder bestuur nie. Ja. Ja, daarom. Ek dink dit onthou voordat as jy nou vat, daar is lande wat eintlik wat nie betrokke is nie. En as jy gaan kyk na hulle omgewingssituasies en goed, dit is nie 'n disaster as jy nie deel is van hulle nie. Dit is glad nie. Dit gaan maar net oor die handeldryf wat jy maar as jy nie 'n CITES land is nie, gaan 'n land wat jou deel is van CITES nie mag handeldryf. Ja. Maar dis ook maar 'n case-to-case ding en ek weet ook nie of dit al die tyd die antwoord is om deel te wees onthou van so groot ding as jy nie eintlik 'n sê het nie. Ja, ek hoor wat jy sê. Ja, ek hoor wat jy sê. I think whilst Wynand is still here, it's still important for us to maybe just look at a couple of comments that have come through in the last couple of minutes. Piri Soden sê, ek het vandag vir Dr. Google gevra en dit lyk of dit nog net die UK is wat 'n verband op die invoer van trofee het. Lyk my nie die ander lande het dit nou opgestel. Dan is daar 'n hele klomp lugrederye wat trofee nie vervoer nie. In die USA is dit Delta, United and American Airlines, Emirates en Argentinië se lugrederye ook skynbaar. Do you know perhaps, has it got something to do with the countries or does it have something also in terms of transportation, either ships or for that matter airlines? Dit is waaroor die hele ding gaan, hoekom daar, ek kan vir jou sê waar seker lugrederye nie trofees vlieg nie, is maar die groen beweging, wat hulle gesê het, hulle is teen dit, en hulle manier om teen dit te wees om te sê, maar ek vlieg jou trofee nie. Ja, maar hulle het ook nie in ag geneem dat die ou wat hier aankom, wat die dier kom skiet het met hulle hier aangevlieg gekom, so hulle het nog steeds, hoe het hulle op uitgedra om het te stop. Sure. Nee, anders het gesê, hulle wil nie betrokke raak, hulle naam, jy weet, miskien koppel aan smokkelhandel. Dit is maar wat is daar was 'n klomp sensitiewe issues. And then Ackerman says Alan Savory is responsible for the largest culling of elephants in history. In hindsight, he has some excellent talks on conservation. Google them. So thank you for that information, Ackerman. We'll definitely look into gaan kyk daarna. Ja, goed. Maar baie dankie vir jou eers. Vir 'n interessante gesprek. Thank you so much. Ons kyk as die verteenwoordigers terugkom van CITES af of ons dalk hulle bymekaar kan kry en dan met hulle verder gesels. Goed. What does an orthopedic mattress do? It is designed to support your joints, back, and overall body. Orthopedic mattresses have been created to combat the problems of the bad back and aching joint, but providing a firmness which offers targeted, tailored support. Visit Oblivion Trading Enterprises at Unit 12 and 13 Edison Square Units, Edison Street, Southern Industrial, for a vast range of Medispine orthopedic mattresses and base sets to choose from. Or call Pierre at 0811 29 7666. Feel the bliss of oblivion. Goed. Al die adverteerders baie dankie. Ek dink ons het almal van julle
gespeel, die wat nie gespeel is nie, ons sal altyd opmaak daarvoor. 'n Volgende keer. How cool was this conversation with Wynand now? Nee, baie nice. Kyk, dis I think we're all a little bit more aware and a little bit more informed. dis 'n baie komplekse situasie en gesprek, maar ek wil nie eers weet wat op al hulle agendas is Ja. by daai kongres nie, of saamtrek. Right. En natuurlik sukses aan al die Namibiese boere, grootwildjagters ingesluit, wat nou oral, veral in Amerika bymekaar kom, want dis die tyd van die jaar, daar's groot uitstallings, groot bymekaarkomste, besigheid word weer bespreek vir die volgende seisoene. Yes. So sterkte vir hulle. All right, then just Kariki sê ek wag nog Henties se program vir Desember. So we're going to Dis reg, get all the Karretjies. information for Heeltemal Henties reg. by from Kariki se. Geen probleem nie, karretjies en enige ander bydrae van enige ander dorp. Ons wil maar net vir almal vertel wat gebeur in Desember in julle dorpe. Yes. Die weer. Right, we are looking at the weather and we are looking at the weather for tomorrow, the 23rd of December. The Met Office is saying sunny and hot in the south and west, otherwise partly cloudy and hot with a few thunder showers in the northeast. Something that we said yesterday is that the south was supposed to get some rain today. Wel, And hulle I het have wat not hulle heard voorgestel. anything. Nee, niks nie. Right. En ek weet nie of ek verbeel my daar was 'n paar druppels op die dak gisterand, maar daar's geen tekens van reën op hierdie stadium Yes. vir Windhoek nie. Right, then the coast for tomorrow, partly cloudy and mild to warm, so dit lyk asof julle daar by die kus weer dieselfde tipe weer gaan kry soos vandag. The maximum temperatures for tomorrow in Windhoek 31, Walvis Bay 23, Swakopmund 22. You guys won't believe what I have for you. Wat? The maximum temperatures for Gubabis and Buitenbos. Welkom. Ja, Gubabis and Buitenbos both at 32. Hulle is terug. Ons het na 'n lang afwesigheid dus begin wonder wat het geword van Gebawes in Buitepos. Twee baie belangrike dorpe. Maar om een of ander rede, hulle het iets betaal. Hulle was agterstallig met iets. Ons is nie seker nie. En toe het hulle nou betaal bydrae gemaak en nou is hulle weer terug op die weerkaart. Fantasties. Right, then in Katima Mulilo also 32, in Okongo 32, Omuthia 32, Ondangwa 34, Opuvo also 34, then in Ochivarongo we are at 32, and then Rehoboth also at 30. Keetmanshoop, dat ek net gou vir Keetmans hier so ergens kry, daar is Keetmanshoop nou 32 en Mariental 35, so is 'n bietjie warmer in Mariental as in Keetmans. Nou, u stel Roo sê gister, ek het eintlik gelag want daar was 'n foto gewees en sy het kommentaar gelewer op die foto deur te sê almal wil nou Swakop toe. Weet nou, jy is heeltemal reg. Suid-Afrikaners kom nou Henties toe. Die Windhoekers gaan Swakop toe of Langstrand want dis waar hulle vakansiehuisies is. Maar daar is ook verskeie weë wat lei na Kaapstad, Stellenbosch en die omtrekke. So ek weet spesifiek en ek het gister met 'n man gepraat wat gesê het my besigheid sluit op die 15de. Die 16de pakke, die 17de ry ons Kaap toe. Ons bekende vriend en deelnemer, hy's baie stil in die laaste tyd, Christo. Ja, Christo, hy's besig met IT. Man, ons moet tog weer dat hy by ons kom kuier. Ons het hom lanklaas gesien. Yes. Ek weet nie hoekom hy so stil nie. Right. Maar in elk geval, hy het gesê ek pak, dan ry ek Kaap toe. Maar hy gaan nou Somerset Strand toe. Maar dan gaan speel my kind hokkie. En as ons klaar gehokkie het, maar hulle het 'n woonstel daar. Dan pak ons, dan ry ons terug, dan kom ons terug Swakop toe. En dan kuier ons vir 'n paar dae, dan pak ons, dan gaan ons terug werk. Karretjies en Ansie en almal wat daaronder by die see is. Ek het nou daaroor nagedink. Ons Windhoekers of mense wat nou hierso nie van julle area afkom, ons kom nou van die binneland af. Ja. Ons gaan vir ons 'n T-shirts laat druk. Op die T-shirt gaan byvoorbeeld staan die 17de. Ja. Dan onder dit nee, dit het nog nie. Ja. Dan net onder dit ons weet nog nie. Ja. En dan onder dit die 7de Januarie. Want elke keer as ons sê maar see toe kom en ons sien mense wat ook van Windhoek af is, mense wat ons ken, dan vra hulle altyd: "Hi, dis so goed om julle te sien. Wanneer het julle gekom?"
dan wys jy op die 17de. Ja. Okay. Sê vir my, het dit al gereën in Windhoek? Dan sê hy, nee, dit het nog nie gereën nie. Dan vra hulle, en wat doen julle oujaarsaand? Dan wys jy net op, ons weet nog nie. En dan vra hulle vir jou, wanneer ry julle weer terug Windhoek toe? Dan wys jy net op die 7de Januarie. Ja, want dan moet mense weer begin werk. Ja. Maar dis die ergste van alles is, ons het heelwat Kaapenaars, ons het nou Vrystaaters wat kyk. Baie dankie. Namens die feeskomitee, baie dankie. Dan het ons in die ander streke, dorpe, stede, het ons ook kykers. En hulle het stil geraak. Nou weet ek nie hoekom is hulle so skaam Selfs die ander lande, Kenia en Ghana en Sweden en those. Ek weet Rousseau het gesê hy sal kontak maak soos wat die connectivity dit toelaat. Maar hy's op sy skip, hy's op sy bootjie varen. Hy het dan oor die naweek 'n paar foto's gestuur. So terwyl ons vakansie praat, laat weet wat gebeur in jou dorp, al is dit, ek dink bijvoorbeeld aan Nysna. En ek dink aan Hermanus. Kringe in 'n bos. Ja. En ook olifante. Soveel mense wat kan saamgesels en laat weet vir ons hoe dit daar lyk, want Namibiërs gaan Suid-Afrika toe. Ja, verseker. Beste plek is Tities Bay. Ja. En Mossel Bay. Jy's weer besig met dinge vandag, Kaufman. Goed, Perry Souden, net die laaste kommentaar hier. So. Hy sê my pa het altyd gesê as jy nie wil lieg nie, moet nie die weer voorspel nie. Ja. Ek voorspel nie die weer nie, dis die Met Office. We are just reporting what the Met Office said. It's not what we say. We might not even agree with this weather forecast. Ek sê nog steeds die beste weervoorspelling is loop uit die huis uit, maak die venster oop en gaan kyk buitekant. Yes. Dan weet jy presies wat die weer is. Perry sê ook 061 is heerlik in Desember en dan maak Mukke sê buite tos. Ha. Luister, you come and do my job for a day and you'll see what it's like. Ons kan, en ek verstaan ook, ons het vir julle gesê, dis silly season, julle kan kom saamgesels of saam kom uitsaai, ons gee nog vir julle die week en volgende week, dan is dit klaar. So as jy wil kom saamgesels, kom Ochiwarongo luister ons na ons. Wat sê ons? Maak Mukke, hy sê in Ochiwarongo, dan vat hulle sy paadjies en dan rol hulle dit op. Ja, dit was 'n ou storie gewees in Wes-Transvaal. Perry Souden sê was al in Tities Bay, hy daar gekamp. Ja. En dan karretjies lag net. Seker vir my T-shirt. Ja, ons gaan 'n T-shirt laat maak. Ons T-shirt laat maak, nuwe T-shirt. In elk geval, ek dink ons tyd is klaar. Ja. Ons is net so oor 'n uur. Baie dankie vir die lekker Dinsdag gesels. Dankie vir almal van julle wat omgegee vir natuurbewaring. Gaan ondersteun ons koerante. En dit is belangrik dat ons die media aan die gang hou, dat ons mekaar ondersteun. Dankie vir die joernaliste wat die moeite doen om vir ons die hoogtepunte te bring. En dan dankie Maak Barnard, nie Wynand nie. Maak en Piet Spies wat vir my die hoofberigte stuur van die Suid-Afrikaanse koerante. Ja. Die Volksblad, die Beeld en so meer. Dis lekker altyd net om so ietsie te weet wat daar aangaan. Ons kort nog die burger. So die Beeld, Volksblad het ons dalk die burger se voorblad ook kry. Dan het ons soort van die hoofkoerante, Afrikaanse koerante in Suid-Afrika. Dis dit koffie van my kant af, rustigheid. Have a nice Tuesday. Tomorrow is motoring. Môre is motoring, so ons gaan weer môre. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.